I just made a nice pile here in the middle with lots of things, and he has to sort them out now. Andrew, soort by soort, sorteer hulle uit. Alles hierdie. Pak hulle in hoopies. Net hierdie, net hierdie. Daai blokkies moet maar daar. Okay. Nou, moet nie bære nie. Sit hulle net eers in 'n hoopie. Daar's hy. Okay. Maak my eers die blokkies klaar, gaan ek dit aanpak. And this is now 3D shapes that he is sorting, want dit is konkrete goedjies. Dit is regte egte goed wat hy kan sorteer. Dit voel verskillend, dit lyk heeltemal verskillend. Nou sit 3 meer. Toe mam, sorteer jy net la, jy wil al die ander goeder doen. Dis al wat ek kan doen. Daar is nog ietsie wat nie op sy plekje is. Hoe sit jy soms in die sakkie? Ok. Nou, Boeta, kyk of jy vir my kleure by kleure kan sit. So, dit maak nie saak wat dit is nie, maar sit vir my die kleure by mekaar. O, jy sien. Ok. So, nog ietsie wat geel is. Geel blokkie. Dit is al geel. Ek sien nog een. Ok, nou sit hulle in 'n hoopie. Mooi. Goed, volgende kleur. Sit hulle in 'n hoopie. Nee, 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 hulle is nie deel van die pakkie nie. Ek sien nog groen goed. Die legkaart het ander kleure ook op, maar die meeste van hulle is. Maar wat se kleure is die meeste op die legkaartstukkies? Hy is net, dis net 'n groene huis. Dis ok. Dis baie groen. Groen stokkie. Ok. So, nog iets wat pink is? Nee. Nee, so net die twee handjies kom by mekaar. As hy... Wat se kleure is daar nog? Net 2 persies. Ok. 2. Ek sien nog rooi goed. Baie mooi, so nou het jy alles volgens hulle kleure by mekaar gesit. Mooi!